jou weer in ons geselskap te hê. Goeienaand en welkom. Ja, jy is op die regte plek vir die dag se nuus. En dankie dat jy ingeskakel het. Die 6 leerlinge van die Ndamase hoërskool wat verlede week in 'n padongeluk in die Oos-Kaap dood is vandag te ruste gelê. Intussen sukkel die familie steeds om tot verhaal te kom nadat 'n bakkie naby Polokwane met 'n vragmotor gebots het. 6 bedroefde en geskokte families probeer steeds sin maak na die dood van hulle kinders. Een ouer het die nuus van die ongeluk op Facebook gesien, terwyl ander hulself na die hospitaal gehaas het om hulle kinders te soek toe die nuus rigbaar geword het. Die departement van onderwys en ander rolspelers verskaf die nodige ondersteuning aan families en leerlinge. Die skoolhoof Ndamase, ten spyte van die tragiese ongeluk wat tydens eksamentyd gebeur het leerlinge steeds goed presteer. Te midde van eisige weerstoestande landwyd het sekere Eskom werknemers wat aan die metaalwerkersvakbond Nuus behoort vandag begin staak. Hulle het onder meer toegang tot kragstasies versper. Eskom moes noodgedwonge beurtkrag van fase 2 tot fase 4 aanpas. Die kragverskaffer wat glo vroeg vanaand 'n interdik teen die onbeskermde staking bekom het 'n beroep op vakbonde en werknemers gedoen om Suid-Afrikaners se behoeftes eerste te stel. Fase 4 beurtkrag geld tot middernag vanaand. Dit sal ook van 5:00 soggens tot 12:00 saans Saterdag en Sondag ingestel word. Nuus het verlede maand aangedring op 'n 15% salarisverhoging vir al sy werkers, wat intussen aangepas is tot 12%. Dit is egter steeds byna dubbel die inflasiekoers van 6,5%. Sowat 1000 werkers het begin staak na gesprekke tussen Eskom en Nuus op niks uitgeloop het nie. Dit raak 9 kragsentrales. Eskom se bedryfshoof, Jan Oberholzer, sê die stakende werkers se optrede is onaanvaarbaar en kan moontlik tot hulle afdanking lei. Eskom het in 'n verklaring gesê beurtkrag moet op 'n hoër fase en vir langer tye ingestel word om sy noodreserwes te beskerm en seker te maak daar is genoeg reserwes beskikbaar vir die komende werksweek. Daar was in 'n stadium vandag meer as 20.000 megawatt krag nie beskikbaar nie, weens beplande instandhoudingswerk en onvoorsiene probleme. In Kamasoi in Mpumalanga dreig inwoners om die reg in eie hande te neem as die regstelsel hulle in die steek laat. Dit nadat die Polokwane Landdroshof die saak van die 5 verdagtes wat van die moord op die 6-jarige Bontle Mashiane beskuldig word uitgestel het. Die voormalige veroordeelde Colin Hlongwane, die vermeende baasbrein Ntombi Ngwenya, Tapelo Ngomane, Pilasande Tsela en die tradisionele geneeser Samuel Mangebele Tsela staan tereg op aanklag van verkrachting, ontvoering en moord. 'n volgepakte hofsaal met streng sekerheid. Colin Hlongwane, Ntombi Ngwenya en Tapelo Ngomane het weer hulle borgtog aansoek laat vaar. Terwyl Pilasande Tsela en sy pa Samuel Mangebele Tsela se prokureur nie in die hof was nie. Bontle se familie is teleurgestel. At the end of the day, we want closure, and them not applying for bail and all that, it does delay and it brings also lots of questions. Gemeenskapslede is keelvol en vra dat geregtigheid seëvier. Hulle sê as die regstelsel hulle in die steek laat, hulle die reg in eie hande gaan neem. As Massey people, we are denouncing the GBV and femicide in the community. So we are here to support the families, the communities and everyone. Weens veiligheidsredes is die saak van Masoi na die Polokwane Landdroshof geskuif en is tot 2 Augustus uitgestel. In KwaZulu-Natal het die Pietermaritzburgse Hooggeregshof die 69-jarige Edward Solomon skuldig bevind aan moord en poging tot moord. Ngubane het 'n begrafnis op sy plaas bygewoon. Die hof het hom ook aangekla van poging tot moord op Montley Lembede, wat ook by die begrafnis in Desember 2017 was. Die konfrontasie tussen Solomon en van die rouklaers by die begrafnis is met 'n selfoon opgeneem. Solomon het na sy inhegtenisneming in die hof in New Hanover verskyn. Sy vorige hofverskynings is deur gemeenskaps- en politieke optogte oorskadu. Spanning hier sien in die Kramot omgewing en daar was ook sprake van 2 plaasaanvalle. Solomon bly in aanhouding tot sy volgende hofverskyning op 30 Oktober vir voorvonnis versla.
In Beshaw in die Oos-Kaap het honderde werklose jongmense die giere weer trotseer om werksgeleenthede te eis. Die bankrot provinsie se jeugwerkloosheidssyfer is tans meer as 60%. Die betogers onder leiding van die Jong Kommuniste Liga en Kusatu het ook 'n griefskrif aan die kantoor van die premier Oscar Mabuyane oorhandig. Die jongmense is moeg van werkloos wees en pleit by die regering en die private sektor om werksgeleenthede te skep. We have a lot of land, a lot of farms that we are calling that those land and farms should be given to young people that have done agriculture in Fort Cox, in Lovedale, in Fort University, so that they can start as young farmers. They must be supported. We are seeing a lot of companies, whether you talk the big banks, you talk the pension funds, insurance companies, Mercedes-Benz, but those that operate in the province, they are making a lot of money from our province, but that money is not reinvested into our province. Die jongmense sê om kop bo water te hou sonder werk is 'n stryd. As a graduate, I have a burden of being a breadwinner at home, of which I don't work. I am the only graduate, and my older siblings who are also not working depend on me. It's painful because our parents are expecting us, they send us to school. They expect us to, when we come from school, then we will be employed and then can go, we will put food on the table. But then now we are sitting in homes with them, our parents. Tydens die aanvaarding van die griefskrif het die provinsiale regering beloof om aandag aan die eise te gee. The government, as we all are aware that there are initiatives, there's funding for youth, which is talking to what they are raising because they want cooperatives, but there is a funding under Isikalo and NYDA also is assisting. Die Oos-Kaapse regering het 21 dae om op die eise te reageer. Ons gaan voort. Die minister van vervoer, Fikile Mbalula, het Noordwes besoek om te kyk hoe SANRAL vorder met die herstel van slaggate op die N12 hoofweg. Mbalula sê die projek is in 'n gevorderde stadium. Die werk in Potchefstroom en Klerksdorp is afgehandel met slegs verwerk wat nog gedoen moet word, terwyl daar steeds in Wolmaranstad gewerk moet word. Mbalula sê hy is tevrede met die vordering en dat die volgende groot stap is om slaggate landwyd reg te maak. I'm rolling out a national project, and this project will be rolled out throughout the country, working with municipalities. Potholes will be closed. I'm going to take the money that we have been allocating and use it to close these potholes, and even have control over the money in terms of grants that we have been given to the provinces to direct them where we can account, visibly. Motoriste het die regering gekomplimenteer vir hulle goeie werk. We can check this place, it's busy. So we just want to say thank to SANRAL for fixing the road for now. It's very easy for us. Volgens SANRAL het hy tot dusver 14 miljoen rand bestee van die 22 miljoen rand wat begroot is om 1,6 kilometer se pad in Wolmaranstad te herstel. The last layer we will start on the 7th of July with the final surfacing of a 40mm asphalt overlay and do the road marking. The lifespan, I think we can get 5 to 10 years out of the road, but the planning is to come in within 3-4 years from now to do a total reconstruction of all the surface layers. Mbalula se beplande gemeenskapskakeling in Wolmaranstad is kort geknip toe die aanwesiges oproerig geraak het. In Galeshewe in die Noord-Kaap herbou inwoners van die Scandal en China Square informele nedersetting weer hulle huise. Dit nadat swaar reën hulle plakkershitte en ander eiendom vernietig het. Die 41-jarige Nomtle Mrakuli het 10 jaar gelede na China Square verhuis met die hoop op 'n beter lewe vir haar en haar 4 kinders. Maar jaar na jaar beklei sy teen die elemente in die vloedgetuisterde gebied. Haar huis en toestelle word elke keer beskadig wanneer dit reën. My problems, I'm not feeling fine because there in the shandy is lot of water. It's not fine because there's too much water there. 'n Paar kilometer verder probeer inwoners van Scandal ook hulle lewens herbou. Mismoedige inwoners soos Cecilia Daimani sê, hulle pleit dooie aan die Solplaatjie munisipaliteit om hulle na 'n ander stuk grond te skuif
val op dowe ore. Maar ons kan nie weer toe gaan, want ons verloor baie goed, huis neighbors, die kinders kan nie skool toe gaan nie, want dan moet die kinders help die water uitgooi, die shanties uit. Ons het erg geslaapie, want ons moet opstaan en die water uitgooi, die water het aangeval en die barens was vol water gewas. Toen moet ons opstaan en oopmaak en die waters uitgooi. Owerhede sê hulle is bewus van inwoners se lot en dat die nedersetting die gevolg is van grondbesettings verlede jaar. We provided response to the community in May 2022. The letter that indicates existing and valid proclamation on the land. There is, however, ongoing discussion with scandal reps on their demands to have the area formalized, which will require the removal of the proclamation. It is for this reason that the municipality is unable to plan services in the area. Inwoners kla oor 'n gebrek aan basiese dienste soos water en elektrisiteit. In Limpopo het die vinnige bevolkingsgroei en uitbreiding van informele nedersettings 'n negatiewe impak op die munisipaliteite se dienslewering. Tydens sy stadsrede het die uitvoerende burgemeester van die Polokwane munisipaliteit, John P, gesê daar is ook 'n gebrek aan water, huise en paaie in die gebied. Die Polokwane munisipaliteit bestaan uit 40 nedersettings en 2 groot townships. Weens 'n gebrek aan werksgeleenthede in landelike gebiede, het duisende mense oor die jare na stede gestroom op soek na werk. Die gebrek aan huise en buitensporige eiendomspryse het informele nedersettings rondom die provinsie se hoofdorp laat gedei. MP sê dit kniehalter dienslewering. We are quite aware that part of the problem in Polokwane remains that of mushrooming of unplanned and uncontrolled settlement, primarily in rural areas and privately owned farms. Daar was ook 'n waarskuwing aan amptenare wat by korrupsie betrek word. All those wrong things that has been associated with the brand Polokwane, such a remarkable city, all those bad things we will be at the forefront of fighting against and eliminating within our system. Opposisiepartye was optimisties na die stadsrede. We are very happy because he did talk about the insourcing of graveling and it's our pillar of insourcing. As hierdie goed geïmplementeer word wat hy genoem het, die positiewe goed, dan kan ons hier 'n stad sien wat regtig gaan floreer en wat die toerisme gaan naderlok en waar mense kan leef en kan uitbrei in. En dan kan ons die gradering opskuif na graad 6 toe en dan kan die metro, die eerste metro hier wees soos hy genoem het. PC, die munisipaliteit se planne is op dreef om die provinsie se eerste metropolitaanse gebied te word. Ter viering van mansgesondheidsmaand het die Departement van Openbare Werke en Infrastruktuur sy eerste manskonferensie in Kimberley gehou. Verskeie kwelpunte is bespreek en mans het hulle bekommernisse geopper. Die konferensie is aangebied in samewerking met verskeie belanghebbendes, waaronder die Mens Kliniek en Kommissie vir Geslagsgelykheid. Dit was 'n konferensie van 'n ander aard. Tersaaklike kwessies soos selfmoord en geestesgesondheid is onder meer bespreek. Volgens statistieke is meer Suid-Afrikaanse mans geneig om selfmoord te pleeg as vroue. But what else happens when someone is depressed? They can become suicidal. So it's that question, should I really live? Is there really need for me to live? So sometimes people think, initially they just think that maybe if I was just not dead. Just this imagination that if I was not dead. For us, it indicates that there may be suicide. Twee probleme wat ook hoog op die manskonferensie se agenda was kinderonderhoud en geslagsgeweld. Ons kyk altyd na die beste belang van die minderjarige kind en onderhoud vorm 'n baie belangrike deel daarvan. As ons kyk na artikel 18 van die kinderwet verwys dit na die 4 vereistes van die regte en verantwoordelikhede wat 'n ouer het ten opsigte van 'n kind. En onderhoud is deel van een van daai 4 aspekte. So daar's baie groot probleme met onderhoud in ons land omdat baie van die partye dit nie kan bekostig nie. It's important for one to especially
men in helping us win the fight against gender-based violence, to understand that it does not only comprise of the physical aspect of kicking, beating up a person, but it goes beyond that. It's much more complex. I spoke about the financial aspect to it, where you financially abuse a person by withholding some of the financial rewards that one usually gets in the household. Diegene wat die konferensie bygewoon het, sê dit was insiggewend. Ons social worker by die werk het my dit gestuur en gesê ek moet dit bywoon, omdat ek al baie keer met hom gesels het oor my eie persoonlike probleme en regtig ek het baie information gekry. Die Departement van Openbare Werke en Infrastruktuur beplan om die konferensie na ander gebiede in die land uit te brei. Reginald Witboy, SAK-nuus, Kimberley. Ons bly by rugby nuus. Kaapenaars het vandag in groot getalle opgeruk om die oorwinning van die Stormers in die Verenigde Rugby Kampioenskap te vier. 'n Trofeeparade is in die stad gehou en mense het behoorlik makkie gehou langs die strate. Vir die eerste keer sedert die Springbokke die Wêreldbeker verower het mense uitgekom om rugbyjoligheid te vier. En vir die eerste keer in 'n lang tyd kon 'n mens almal se gesigte sien. Ek voel baie bly. Hulle het baie hard gespeel, hulle het ons baie bly gemaak en ek het nie woorde nie. I'm not only happy, overwhelmed. There's more happy than ever. I got joy, peace and everything. Die oorwinnaars het die Verenigde Rugby Kampioenskap trofee omhoog gehou tot groot vreugde van die skare. Die spelers kon ook vir 'n slag met ondersteuners se geselsie aanknoop en foto's neem. Ek is baie trots. Kan ek dink hoe trots die mense is en dit is vir my lekker om terug te kan gee deur te wen en nie om iets te sê nie, maar om te wen en te sien hoe bly mense is. Die span sê dit was wonderlik om weer voor skares te speel. Dit is ongelooflik die energie wat hulle bring vir die span. Jy weet, so motivering ons uittrek en ook die mense met wie ons speel, jy weet. So ek dink dit was definitief 'n groot ding vir ons gewees, veral nie in die uitspelwedstryde. Die mense met wie ons speel, ons het van 2020 afgesê, weet ons is 'n groot ding vir Cape Town Smiling en weet die mense daar te gehad en op so 'n manier te gedoen het. Dit is ongelooflik dat daar hele pinnetjie eintlik so by mekaar uitgekom het. Met maskers vereers iets van die verlede, is dit ook tyd om na die toekoms te kyk. Maar dit beteken baie meer as dit vir Kaapstad. Dis die eerste keer wat ons almal weer saam is. Dit voel as ons uit hierdie donker periode van COVID kom. Dit sê vir ons Kaapstad is terug. Dit voel goed. Die span sê die oorwinning is maar net die begin van nog groot dinge wat kom. Mariska Botha, SAK-nuus, Kaapstad.